Welkom by die programmetjie Aktueel met TLU Suid-Afrika. Ons wil vandag 'n paar gedagtes deel rondom die belangrikheid van grondvlakstrukture. Dit is elke keer 'n groot bonus wanneer ons vergadering hou en die boere wat klaar kollektief met mekaar gesels het op grondvlak ten opsigte van 'n bepaalde probleem, moontlike oplossings en dit dan deur die proses en deur die strukture bevorder tot op nasionale vlak waar ons komitees daarna kyk, met voorstelle kom, navorsing doen en dan uiteindelik vir ons uitvoerende komitee bepaalde standpunte en riglyne formuleer om te sê wat is in beste belang van landbou ten opsigte van die pad vorentoe. En dit is vir ons baie belangrik dat ons daardie grondvlakstruktuur het as die sterkste meganisme van georganiseerde landbou. En ons wil vandag vir elke boer sê, gaan neem daardie struktuur op. Dit is jou krag om vir jou ook te help bepalend wees ten opsigte van die finale besluite wat jou organisasie, in ons geval TLU Suid-Afrika, dan vir jou kan neem.